Hallo en welkom bij die vierde preek in hierdie reeks deur Efesiërs. Ek vertrou regtig dat die Here met jou gaan werk soos wat jy saam met ons hierdie boek bestudeer. Nou voordat ons kyk na hierdie stuk in Efesiërs 2 van vers 11 tot 22 wil ek net sê, alhoewel hierdie boodskap my vrou se goedkeuring wegdra, dra hierdie snor nie my vrou se goedkeuring weg nie. Ek het eindelijk een bed met haar aangegaan wat ek gewen het, want ek wou graag hierdie snor gegroei het en gesny het, en sy het gesê nee, klomp keer nee gesê, totdat sy my uiteindelik toegelaat het om dit te doen. Die andere rede hoekom ek 'n snor gesny het vandag vir jou, is omdat ek nie baie grappies het in hierdie preek nie, en gewoonlik hou ek daarvan om grappies te maak, maar hierdie is 'n baie ernstige teks, en hopelijk vind jy daarom 'n paar smiles net deur te kyk na hierdie wonderlike snor. Nou, in die stuk waarna ons vandag kyk, is Paulus besig om vir die mense in Efesiërs of Efese, die kerk in Efese, eindelijk een antwoord te gee op een probleem wat hy besig is om op te lê. Nou, in sonnigskool was ons geleer dat Jesus is die antwoord vir alles. As jy groot geword het in sonnigskool, het jou juffrou jou 10-10 geleer, maak jy saak wat hulle jou vra nie, jy kan maar net jou hand opsteek en sê, Jesus. En dit is altyd die regte antwoord. Ek het eindelijk een meme gesien van een skoolier wat in sy wiskunde vraag stel, nie mooi geweet het om sin en tax en x te vind in hierdie verskillike moeilike sommiekie, toe skryf hy maar net Jesus. Jesus is die antwoord vir alles. Sy juffrou het vir my 'n bonuspunt gegee en gesê, Jesus is nie die antwoord op hierdie vraag nie. Nou, die vraag waarna ons wil kyk of hierdie probleem wat Paulus opgelet het, waaroor hy bietjie skryf, het om hierdie te sê, die kerk in Efese was eintlik 'n wonderlike kerk. Daar was nie baie fout gewees nie, maar daar is iets, 'n kwessie waaroor Paulus hierso skryf. En ons vind dit ook in die boek van Openbaring. In Openbaring 2, eers gee Jesus vir 'n paar komplimente en sê hulle is wonderlik, en dan in vers 4 het hy hierdie klag teen hulle. Hy sê, ek het hierdie klag teen jou, dat jy jou eerste liefde versaak het. Nou, van die ander vertalings, van die Engelse vertalings, sê, that you have neglected your love for God and your love for one another. Hierdie liefde wat hulle versaak het, is nie eintlik net hulle liefde vir God nie, dit praat eintlik ook van hulle liefde vir mekaar. Dis die probleem waar Paulus skryf hier, is dat hy sal graag wil hê, dat moet groei wees in terme van hulle liefde vir mekaar. Nou daar is 'n klomp Jode en nie-Jode wat by mekaar is. Daar is 'n skeiding tussen hierdie twee groepe, die Jode en die nie-Jode. En 10-10-1 het die Jode gediskrimineer teenoor die nie-Jode. En hulle het dalk minder waardig gevoel teenoor hierdie Jode. Nou dit is iets wat gebeur in ons alledaagse lewe ook. Ons is baie goed daarmee om te diskrimineer teenoor ander mense. En dit is iets waarvan God niks hou nie. Want dit speel negatief in teenoor iemand anders se waarde, die waarde wat God geplaas het op elke ander persoon se lewe. Nou, in Galasiërs 3 vers 27 en 28 sê Paulus die volgende, want julle allemaal wat deur die doop met Christus verenig is, het nou deel van Christus geword. Dit maak nie saak of iemand Jood of Griek, slaaf of vry, man of vrou is nie. In Christus Jesus is julle allemaal een. Paulus sê hierso, dat die grootste ding van jou, die ding wat jou definieer, wat jou identiteit gee, wat jou waarde gee, is die feit dat jy nou een is met Christus. In Engels sê dit, that you are clothed with Christ, dat jy in Christus is. Dit is wat jou definieer, wat jou waarde gee nou. En dan noem hy nou drie goed waarin ons gewoonlik ons identiteit gaan vind. Hy sê eers ons etnisiteit, of ons ras of kultuur. Hy sê, daar is nie nou meer iets soos Jood of Griek nie. Dis nie meer die belangrikste ding van jou, of jy Afrikaner is, of 'n baie trotse Zulu man, of jy Afrikaans sprekend is, wat ook al die geval is, wat jou geskiedenis ook al is, dis nie meer die grootste ding van jou nie. Die grootste ding van jou is dat jy nou geklee is in Christus Jesus. Tweedens praat hy dan van, daar is nie meer man of vrou nie. Jou geslag is nie meer wat jou definieer nie. Jy is soveel meer as 'n man. Jy is soveel meer as 'n vrou. Jy is 'n kind van God. Dis wat jou definieer, wat jou herdefinieer nou. En dan praat hy ook van ons status. Daar is nie nou meer iets soos slaaf en vry nie. Dis nie meer die grootste ding van jou nie. Wat jou definieer, wat jou definisie gee, wat jou identiteit gee, wat jou waarde gee, is die feit dat jy 'n kind van God is. Dis nie meer jou status, nie meer of jy 'n vet bankbalans het of nie. Of jy baie ryk is, of jy arm is. Of jy 'n baie fancy job het, of nie. Daai goed is nie meer wat jou definieer nie. Die hartseer ding is, wanneer ook al iets soos jou nasionaliteit,
of jou ras of etnisiteit jou definieer, dan kry ons goed soos nationalistische bewegings waar die gevolg daarvan in die Tweede Wereldoorlog is 6 miljoen Jode wat doodgemaak is omdat hulle een bedreiging was vir die Nazi-Duitsers. Of jy kry een etnische oorlog, soos wat ons gesien het in Rwanda in 1994, toe die Hutus die Tutsis doodgemaak het en binnen 100 dae 500 tot 600.000 mense doodgemaak het, met gewere en met machetes doodgemaak. Vrouwens wat verkracht is, 400.000 kinders, wat as weeskinders gelos is. Wanneer ons te veel begin vasthou aan ons etnisiteit, of aan ons ras, of aan ons taal, of ons kultuur, en nie meer gedefinieer word, deur Christus eerste nie. Daai ander goed kan mooi goed wees, amper soos geskenke, goed wat ons kan celebrate, maar dis nie wat jy moet definieer nie. Wanneer man hulle identiteit kry in man wees, en nie in Christus nie, word vrouwens baie makkelike bedreiging, en denk maar net aan al die geweld wat ons sien in hierdie wereld, die discriminatie wat al was teenoor vrouwens. En die reaksie wat vrouwens dan eindelijk moet hê, is nie om hulle identiteit te gaan vind in vrou wees nie. Dis nie waar hulle waarde moet gaan vind in vrou wees nie, hulle waarde moet gevind word in Christus. As jy geklee is in Christus, is die grootste ding van jou, nie meer jou kultuur, jou taal, jou ras, niks nie. Dis ook nie meer of jy man of vrou is, jou geslag nie. Dit is in Christus. Jou status. Dit is eintlik silly die goed waaroor ons roem baie keer. Jy weet, dit is een beskrywing wat jy het by jou werk. Dit is een titel wat jy dra. Dit is die feit dat jy miskien een dokter is, of een ingenieur, of een CA. Wat ook al het mag wees. Ek het vir baie jare by die universiteit gewerk en daar is baie wonderlike mense daar, maar daar is ook een paar mense wat baie onseker oor hulle self is en baie graag aandring om op die regte titel geadresseer te word. As hulle dokter is, hulle graag dokter genoem word. As hulle professor is, moet hulle nie dokter noem nie. Dit is baie belangrik vir hulle. Dan denk ek by myself, is dit dit? Is dit al? Is dit waarvoor jy settle? Jy sien, wanneer jy jou identiteit koppel aan jou status, jou inkomste, die type werk wat jy het, die titel wat jy het, of die bakkie wat jy rijd, die feit dat jy Hilux rijd, wat ook al het mag wees, ek sê jaloers, ek rijd nie 'n bakkie nie, maar wat ook al het mag wees, as jy jou waarde in die dinge van hierdie wereld gaan vind, die adres waar jy bly, is jy eintlik besig om te settle vir iets minder as wat die Here vir jou het. Jy sien, die waarde wat God vir jou het, is soveel meer, die waarde wat hy sien op jou leven, en om jou waarde te vind in Christus, om te roem in Christus, is soveel meer as om te settle vir, wel, ek is 'n ryk man, of ek is 'n dokter, of ek ry hierdie bakkie. Jy settle vir minder, jy degrade jouself eintlik, in vergelyking met die waarde wat God eintlik op jou leven het. Is dit al wat jy dink van jouself? Is dat jy 'n professor is, of 'n dokter, of wat ook al het mag wees? Is dit al wat jy dink van jouself? Of besef jy die waarde wat die Here op jou leven het? Nou die teenoorgestelde is ook waar. Baie keer sukkel ons met 'n minderwaardigheidskompleks as gevolg van status, of eerder omdat ons nie status het nie. Jy weet, as het swaar gaan met jou, jy dink wel, ek kan eers dink eers aan 'n bakkie nie, ek het nie eers 'n kar nie. Wat ook al die geval is, as ek nie hierdie wonderlike goed, of ek is nie goed met iets nie, dan denk ek is minder waardig. Jy koppel ook jou waarde aan die dinge van hierdie wereld, in plaas van om te roem in Christus, en in Christus alleen. En voor ek verder lees, dan het van een story, net omdat ek gepraat het van een bakkie, dis sommer net een bloemfontein grapje, maar ek in die dag was ek by braai, by iemand, en daar was 'n ander vriend, wat toe nou daar aankom, is allemaal baie lief in mekaar, en hy is baie opgewonde, want hy het ook een bakkie, en toe daar is nou net twee van die ouens wat een bakkie het, en hy praat toe met die ander pel, en sê toe, ja nee, ons wat nou bakkies het, so hy voel nou baie ingesluit, want hy het nou ook een bakkie, en ons is opgewonde, en ons gaan toe buiten om te gaan kyk, jy weet, na sy nuwe bakkie. Toe sit 'n Ford, het was nie eers 'n Hilux nie, dink ek jy roem hier oor, maar is nou eintlik 'n Ford, ja. Maar in geval, nee, dit is net 'n grappie, as jy eintlik 'n Ford fan is, dis net 'n Bloemfontein grappie, moenie kwaad wees nie. As jy nou YouTube afskakel en loop en nie meer in ons kerk wil wees nie, dan wys dit eintlik maar net hoe sensitief jy is oor hierdie kwessie. Asseblief, dis maar net 'n grappie. So in 1 Korintiërs 1 sê Paulus die volgende. Hy sê die wat wil roem, moet in die Here roem. Weet, Paulus het eintlik al hierdie status gehad. Hy was 'n fariseer, hy was 'n godsdienstige man gewees. Hy was regtig 'n impressive ou gewees. Hy het 10-10 in sy tyd 'n Hilux gery, voor hy by die Here uitgekom het. Hy het status gehad.
En dan sê hy later, in vergelijking met om die Here te ken, is daai soos gemors vir my. Sê, die wat wil roem, moet roem in die Here. Dis al wat ons het om in te roem. Dis al wat werkelijk iets waardig is. Filippense 3 vers 3 sê, ons beroep ons op wat Christus Jesus gedoen het, en nie op menselijke dinge nie. Beroep jouself nie op menselijke dinge nie, maar vind jou identiteit in Christus alleen. Want wanneer ons dit doen, is dit ook die beginpunt van eenheid teenoor ander mense. Christus is my antwoord. Net op hierdie kwestie van waar jou identiteit vind, Christus is jou antwoord. Hy sê hier vir hierdie nie-Jode wat bietjie minder waardig voel, hy sê vir hulle, onthou net, Christus is die een wat jou nou definieer. Vers 14 sê, Christus is ons vrede. In vers 13 sê, maar nou is julle een met Christus Jesus. Julle wat vroeger ver van God gelewe het, het nou nabij gekom deur die bloed van Christus. Nie deur besnijdenis nie. Hy maak het duidelik vir hulle, dat hierdie wereldse dinge, wat iets wat met menselike hande gedoen is, wat hy gesê het in vers 11, dit beteken niks nie. Jy is nader getrek aan die Here deur die bloed van Christus. Almal van ons, staan een kans, die bloed van Christus. Het maak nie saak of jy enigstens achievements het of nie. As jy enigiets al bereik het in hierdie lewe of nie, die bloed van Christus word jy nader getrek. Vers 17, toe hy gekom het, het hy die goeie boodskap van vrede gebring. Vrede vir julle wat ver van God was, en ook vrede vir die wat nabij was. Die wat iets het om oor te roem, en die wat nie iets het om te roem nie, vir albei van hulle bring Christus Jesus vrede. Hy is die antwoord vir ons allemaal. Christus is ook ons antwoord, my en jou antwoord, in termen van ons eenheid. Nie net in my en jou eenheid nie, maar eenheid in hierdie wereld. Ons weet dat die wereld soms een gemors is, jy denk aan die oorlog of die konflik wat bestaan reg oor hierdie wereld, selfs vooral in ons continent of nou in die Midde-Ooste, daar is baie konflik in hierdie wereld. Die Bybel verduidelik dat Christus die antwoord is wat alle konflik gaan eindig. Alle konflik tussen mense, Christus gaan het tot een einde bring in homself. So in Efesiërs 1 vers 10 wat ons laas week gelees het, sê dat sy bedoeling was om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is, onder een hoof te verenig, namelijk onder Christus. Het praat nie net van mense nie, alles in hierdie skepping gaan verenig word, gaan in eenheid gebring word onder Christus Jesus. Vers 14 sê, Christus is ons vrede. Hy wat die twee, die Jode en die nie-Jode, een gemaakt het, deur sy lichaam te gee, het hy die vijandskap afgebreek wat vroeger soos een muur skeiding gemaakt het. Vers 16, deur sy dood aan die kruis, het hy einde gemaakt aan die vijandskap en die twee met God versoen, en tot een lichaam verenig. Jy sien, God roep nie net jou tot eenheid met hom nie. Wat Christus ook doen, is hy roep jou tot eenheid met ander. Die eenheid waarvan Paulus hier praat, is dat wanneer ons een gemaakt word met Christus, of deur Christus met God, word ons ook een gemaakt met ander mense. Dit is die plan van God. En ek wil sê, hier is amper die belangrikste punt van hierdie tekst. Hier is wat ek graag by jou wil los, en jou gedagtes bietjie wil challenge, is, dit praat oor die eenheid, nie net met hom nie, maar met mekaar. Die laaste paar verse van vers 19 sê die volgende, julle is dus nie meer ver van God af nie, nie bywoners nie, maar medeburgers van die gelowiges, en lede van die huisgesin van God. Julle is nou een gebouw wat opgerig is, op die fundament van die apostels en die profete, een gebouw waarvan Christus Jesus self die hoeksteen is. In hom sluit die hele gebouw saam en verrys dit tot een heilige tempel vir die Here, in wie julle ook saam opgebouw word as een geestelike huis waarin God woon. Nou eerstens noem hy dat ons medeburgers is. Dat is een nieuwe stad, dis een nieuwe koninkryk en ons is nou nieuwe burgers deur Christus Jesus. En so dis nie meer net jy en jou verhouding met die Here nie. Ek en jy is nou medeburgers in hierdie nuwe stad van God. Dan gaan hy een stapje verder, hy maak het meer persoonlik. Hy sê ek en jy is nie net medeburgers nie. Hy sê ek en jy is broers en susters. Want ek en jy is verenig in die familie van God, die huisgesin van God. Ons het dieselfde pa,
En dit maakt mij en jou een boetie en een sissie, of een boetie en een boetie. Dit is, weet je dat, jouw vrienden kan je kiezen. Je kiest die vrienden van wie je hou. Maar op die keer hou je niet van je broer en je zuster niet. Maar hulle is nog steeds je broer en zuster. Die vraag is niet of jij hou van ander christenen niet. Die vraag is niet of jij hou van ander kerken niet. Die vraag is niet of jij hou van die ander mensen in jouw kerk niet. Die vraag is of het jy hulle lief. Het jy hulle lief? Net soos broers en zusters mekaar lief het. Dan gaan hy verder en hy sê, ons is een gebouw wat in mekaar een gebouw is. Op hierdie hoeksteen wat Christus is. Christus is die hoeksteen. Als je in Christus is, dan is jy deel van hierdie gebouw. Maar dan, stene word in mekaar vervleg en saam opgebouw in hierdie wonderlijke gebouw. En die vraag is eindelijk ook niet of jy deel van die gebouw is nie. Die vraag is net bloot, of jij een bruikbare steen is in hierdie gebouw. Is jij een bruikbare baksteen in hierdie gebouw? Je ziet, eenheid praat niet van dat is allemaal diezelfde moet wees nie. Ek het twee seuns, ek glo hulle het eenheid, omdat hulle broers is, maar hulle is definitief niet diezelfde nie. Dis hoe ook ek en jy. Ons, hierdie stenen kom in verschillende vorms. Dat is allemaal niet precies diezelfde type baksteen nie. Dit is verschillende type stenen wat bij elkaar kom. Maar ons is deel van een gebouw. Die vraag is niet of je deel van die gebouw is. Als je in Christus is, is je deel van die kerk van Christus. Je moet hier hoor. Als je in Christus is, jij Christen is, dan is je deel van die kerk. Jij kan niet besluiten of is ik deel van die kerk of niet. Maar dit mag wees dat je niet bij een bruikbare steen is. Nie. Want ons zien je nooit niet. Ons zien elkaar nooit niet. Dan verder gaan we aan. Dan praten we van die tempel van God. Dan luister hier nou. Hierdie tempel het een inwoner. En hierdie inwoner is God zelf. Je ziet vir Moses vraag om die, hulle is eigenlijk bezig om te kamp in die woestijn. En in die tabernakel is daar een plek wat gebouwd wordt of gereed gemaakt wordt, zodat God samen met zijn mensen kan wees om daar te woon. Vir Salomo word al gevra om een tempel te bouwen, zodat God in zijn tempel kan wees bij zijn mensen om daar te kan woon. Een inwoner kan wees in daar die tempel. Net soos Salomo een tempel gebouwd het, kom Jesus, en hy bou nie een tempel nie, wat bou Jesus? Jesus bou sy kerk. Jesus bou sy kerk. En hierdie laaste vers verduidelik vir ons, dat God kom maak sy huis in ons kerk. Nou, die vers in Johannes, wat sê dat God het gekom en sy huis binnen ons gemaakt, ons as christene lees dit in een baie individualistische manier. Ons kyk daarna en denkt daaraan dat God het sy huis binnen my gemaakt, en so ek is die tempel van God, en so ook Franco wat hier achter die camera staan is ook die tempel van God, en JD wat op klank is, is ook die tempel van God, maar ons is elkeen apart die tempel van God, maar die manier hoe Paulus hier verduidelik, sê hy nie eintlik dit nie. Hy sê ons maak die tempel van God. In ons eenheid word ons hier die mooie huis waarin God kan bly. En jy sien, dit sit een demand op ons levens. Dit beteken dat ons skuld mekaar amper iets, want ons is deel van mekaar. En ek wil afsluit met hierdie. Dit is so gereeld wat ons sien in iemand sy houding, of net iemand sal hierdie sê, dat hulle sê ja vir Jesus, maar nee vir die kerk. Jy kan nie. Theologies kan jy nie. Dit is nie moontlik om ja te sê vir Jesus en nee te sê vir sy kerk nie. Want Jesus en sy kerk is verenig. Efesiërs 1, die laaste vers, verduidelik eintlik dat die kerk is die volheid van Christus. Dit verduidelik dat Christus is die hoof en die kerk is sy lichaam. Jy kan nie nee sê vir die kop, of ja sê vir die kop en nee sê vir die lichaam nie. As jy sê ja vir Christus, sê ja vir die kerk. Die vraag is nie of jy daarvan deel is nie. Die vraag is net, is jy hier? Is jy deel van die familie? Ek wil jou uitnooi. Ons wil een vers lees, hier aan die einde saam, maar ek wil jou uitnooi, ons is geroep tot eenheid met mekaar. En soos wat ons hierdie lees, miskien vir jou beteken dit om dalk net jou hart te verander teenoor ander kerke. En dalk sal jy glo ons dat ons is vir ander kerke, en ander kerke is deel van hierdie selfde tempel, en saam met hulle, soos wat ons saam met hulle werk, in hierdie koninkryk, in hierdie stad, is ons bezig om 'n tempel vir God te wees. Misschien is het tijd voor jou om te bid voor ander christen. Die christen in die kerke waarvan jy misschien niet zo baie hou nie. Of, dalk is het net die ander christen in jou eie kerk. Misschien moet jij net een tree nader gee
aan hierdie familie van God waarin hy jou geplaas het, hierdie plaaslike kerk waarin binnen jouself bevind. Misschien moet jy een community groep join, dalk moet jy deel word van een selgroep, of deel word van een bediening by die kerk, om saam met jou broers en sisters die tempel van God te wees, waarvoor jy bestem is. Kom ons lees hierdie vers saam, vers 21 en 22 saam, amper as een belydenis, dat ons, ek en jy saam, saam met Franco en JD, so, ons saam is die tempel van God, die stene wat God aan mekaar sit en aan sy huis kom maak binnen ons. Vers 21. In hom sluit die hele gebouw saam en verrys dit tot een heilige tempel vir die Here, in wie jylle ook saam opgebouw word as een geestelike huis waarin God woon. Here Jesus, kom woon in ons, Here. Maak ons een, Here, soos wat U ons een gemaakt het met U Vader, deur Christus, maak ons ook een aan mekaar, Here. Mag ons ons waarde en ons identiteit net in U vind, alleen, Here. En deur dit ook nooit weer bedreig word deur ander mense of onzeker voel oor onszelf nie, maar dat ons werkelijk in eenheid kan leef as U kinders. In Jesus' naam. Amen.